Daar's 'n goeie dag en welkom hier. So ons praat vandag met Neil. Neil, hoe gaan dit? Dit gaan goed. Ek is bly om te hoor. So vertel my, Honey and All. Waar gaan obviously gaan dit oor heuning. Ja. Maar hoekom heuning? Dit is wat ek doen. Bye maak heuning. En ek verkoop die heuning. Hier het ek 'n 1 kg bloekom heuning. Dit verkoop ek ook aan die publiek. En hier het ek 'n room. Dit is 'n baie lekker room. Daar is hy. Ek kan 'n bietjie van dit vat daarso. Okay. Dit is vir veeldoelig. Jy kan dit aan jou lippe sit. My tannie se dogtertjie het haar hand gebrand by warm plaas, soos wat kinders mos nou maar nuuskierig is. Van die room aangesit en dit het baie gehelp. Die aand was dit pyn klaar weg. Puisietjies. Ek het ook eyes al gehad. Jy sit dit onder jou oë. Sure. Baie veeldoelig, die Ja. room. So obviously het jy baie betrokkenheid met bye en obviously al daai, kan mense sê, byvang en beekeeping. So ek neem aan dit is ook iets waaraan jy betrokke is. Ja, ek is 'n byeboer. Ek is in Swartland omgewing. Al my kaste is in die Swartland omgewing. Ek is op Fynbos ook. So dis wat ek doen. Yes. Watse produkte verskaf jy alles? Ek verskaf 'n diens ook, uithaal en verwydering van bye. So as daar bye intrek by jou huis of jou lastig val in jou tuin, dan kom ek uit en dan kom verwyder ek die bye. Dis wat ek doen en dan kan jy nou die heuning ook by my koop. Great. So die heuning, die room en dan obviously die diens wat jy verskaf van die bye verwydering. Van die bye verwydering. En nou, hoe lank doen jy dit al? Ek doen dit al, ek het in die skool al begin. So 7 jaar seker nou al. Ja, in die skool al begin. So dit is nou al 'n lang tydjie. Ja. En het dit saam met generasie van generasie nog gekom? Ja, my oupa is 'n byeboer. My pa het dit gedoen en ek doen dit ook, ja. Great. So julle, as julle enige een van Neil se produkte of dienste benodig, kontak vir Neil. Hoe kan die publiek julle in die hande kry? Ek het WhatsApp 071 044 6960. Daar sou julle. So, kontak vir Neil as julle enige iets bye related nodig het. Daar sou. Totsiens.